Baie welkom by Leer Ken God. My naam is Abigail en in hierdie video gaan ons Levitikus 9 doen. Kom ons vra vir die Here om vir ons die woord oop te maak. God ons Hemelse Vader, nogmaals baie dankie vir hierdie geleentheid om U beter te leer ken. Maak asseblief ons die woord oop sodat ons kan sien wat ons moet sien, hoor wat ons moet hoor en sien wat ons moet sien. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Eerste offerhandes van Aaron. En op die 8ste dag het Moses Aaron en sy seuns en die oudstes van Israel geroep. En aan Aaron gesê, neem vir jou 'n bul kalf as sondoffer en 'n ram as brandoffer, albei sonder gebrek, en bring hulle voor die aangesig van die Here. En spreek met die kinders van Israel en sê, neem 'n bokram as sondoffer en 'n kalf en 'n lam, albei 1 jaar oud, sonder gebrek as brandoffer, ook 'n bul en 'n ram as dankoffer, om voor die aangesig van die Here te offer, en spysoffer met olie gemeng, want vandag verskyn die Here aan julle. Toe het hulle voor die tent van samekoms gebring wat Moses beveel het, en die hele vergadering het nader gekom, en gaan staan voor die aangesig van die Here. En Moses het gesê, dit is die saak wat die Here julle beveel het om te doen, sodat die heerlikheid van die Here aan julle kan verskyn. En Moses het vir Aaron gesê, kom nader na die altaar en berei jou sondoffer en jou brandoffer, en doen versoening vir jou en vir die volk, en berei die offer van die volk en doen versoening vir hulle, soos die Here beveel het. Toe het Aaron na die altaar nader gekom en die sondofferkalf geslag, wat vir hom bedoel was. En die seuns van Aaron het die bloed na hom gebring, en hy het sy vinger in die bloed gesteek, en dit aan die horings van die altaar gestryk. Daarna het hy die oorige bloed aan die onderkant van die altaar uitgegiet, maar die vet en die niere en die lap aan die lewer en die sondoffer het hy op die altaar in die brand gesteek, soos die Here Moses beveel het. En die vleis en die vel het hy buitekant die laar met vuur verbrand. Toe het hy die brandoffer geslag, en die seuns van Aaron het vir hom die bloed aangegee, en hy het dit rondom teen die altaar uitgegooi. Ook het hulle vir hom die brandoffer volgens sy stukke aangegee, met die kop, en hy het dit aan die brand gesteek op die altaar. En hy het die binnegoed en die pote gewas, en dit aan die brand gesteek bo op die brandoffer op die altaar. Daarna het hy die offer van die volk gebring. Hy het naamlik die sondofferbok geneem, wat vir die volk bedoel was, en dit geslag en dit as sondoffer gebring soos tevore. Verder het hy die brandoffer gebring en dit berei volgens voorskrif. En hy het die spysoffer gebring en 'n handvol daaruit geneem en dit aan die brand gesteek op die altaar, behalwe die môre brandoffer. En toe het hy die bul en die ram geslag wat vir die volk as dankoffer bedoel was, en die seuns van Aaron het vir hom die bloed aangegee, wat hy toe rondom teen die altaar uitgegooi het. En die stukke vet van die bul en van die ram en die vetstert en die netvet en die niere en die lap aan die lewer, en hulle die stukke vet op die borsstukke gesit, en hy die stukke vet op die altaar in die brand gesteek. Maar die borsstukke en die regterbout het Aaron as beweegoffer voor die aangesig van die Here beweeg, soos Moses beveel het. Daarna het Aaron sy hande na die volk toe opgehef en hulle geseën, en hy het afgeklim, nadat hy die sondoffer en brandoffer en dankoffer gebring het. Daarop het Moses en Aaron in die tent van samekoms gegaan, en toe hulle uitkom, het hulle die volk geseën, en die heerlikheid van die Here het aan die volk verskyn. Vuur het van die aangesig van die Here uitgegaan. Vuur het van die aangesig van die Here uitgegaan, en op die altaar die brandoffer en die stukke vet verteer. Toe die hele volk dit sien, het hulle gejuig en op hulle aangesig geval. Die vuur het uit die Here se gesig uitgekom. Vuur het van die aangesig van die Here uitgegaan. Ek kan net imagine hoe dit gelyk het. Ek kan seriously net imagine. Kyk, die Here kom nie meer in aanraking met ons soos wat hy
met die Israeliete in aanraking gekom het nie. Maar ek dink dit moes omtrent iets gewees het om te aanskou. Dis wow. Dis die einde van Levitikus 9. Tot 'n volgende video.